Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. En ai, wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid, en dit is vir my so lekker om hierdie dag saam met elkeen van julle te begin in gebed. Nou ja, kom ons mors nie voor verder tyd nie en ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg om 'n nuwe dag te betree. Dankie dat U nog 'n dag in ons lewens toegevoeg het. Dankie Here dat ons gespaar is deur die nag om hierdie dag te kan binnegaan. Dankie vir goeie rus deur die nag, Here. Vader, ek bid vir my boetie en sissa. Ek bid dat hulle dag, liewe Here, gevul sal wees met sukses en met voorspoed. Ek bid in Jesus naam om U hand van guns oor elkeen te hou. Vader, seën asseblief dit wat hulle hande vind om te doen tot verheerliking van die naam van Jesus. Vader, in hulle arbeid bid ek, liewe Here, dat daar 'n groot, maar 'n groot oes gelewer sal word. Vader, ek bid vir vreugde en vir vrede om uit elkeen uit te straal. So 'n tipe vreugde en vrede wat die wêreld nie sal verstaan nie, maar ook sal na smag. Ek bid, liewe Here, dat elkeen die nodige krag en die nodige wysheid sal hê om elke taak af te handel wat vandag voorlê. Asseblief, Here. Vader, my gebed is vir elke boetie en sissa wat 'n deurbraak nodig het. Vader, ek bid dat U asseblief hulle deurbrake sal gee, in hulle gesondheid, in hulle verhoudings, in hulle finansies, werksgewys, situasies en omstandighede. Vader, ek kom spreek U hand van deurbrake oor hulle vandag in die naam van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, dat daar iets in hierdie seisoen sal verander, dat iets oopgebreek sal word vir hulle. Asseblief, Here, Vader, alles is uit U en deur U en tot U, en ek spreek, liewe Here, dat die genade ook oor elke boetie en sissa sal wees, liewe Here, sodat dit nou tyd is vir hulle deurbraak om te kom, waarvoor hulle so lank al wag. Asseblief, Here, in Jesus se kosbare naam. Vader, ek bid ook dat U elkeen sal beskerm deur hierdie dag, en ek vra dat U elkeen sal veilig hou. Asseblief, Here, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen, in die kosbare naam van Jesus is dit my gebed vanoggend. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Gaan julle wel. Totsiens.